Welkom hier bij Airbrows Review SA. Vandaag is hier bij Pelicans.com. Ons het nieuwe voorraad ingekry op die Cozy PCP's. Al die pad van Turkije af, dier Kraal vervaardig. Hy het een baie nice Turkey Walnut stok. Achter het hy power adjustment. Het een nice rubber shoulder pad. Hy kom met 2 12 ronde magazijnen. Baie nice pistoolgreep. Dit is een 200 bar vul en 280 cc tube. Dan op die oomblik het ons nog nie adapters vir silencer nie, so hy sal op die layout wees die gun. En dan onder sit sy cocking lever, so jy kan verby vinnige opvolgskote. En dan vandag gaan ons die T-Eagle 416x44 gebruik. Hy kom ook saam met 'n filling probe, met 'n paar O-rings. Dan kom hy saam met 'n boekie wat vir jou sê hoe om jou magazijn te laai, in die geweer te laai en om jou magazijn te laai. Dan kom ook in 'n baie nice hard carry case wat saam met die geweer included is. Ek gaan julle net wys waar sit jou full cap hiervoor. So hy het eintlik 'n capie wat hier is wat daar voor sit. Al wat jy gaan doen is jy gaan hom afhaal. Jy kry mos jou quick coupler wat jy nou daar voor indruk. So is baie maklik. Druk hom in. Hou hom so vas. Klip. Haas hy. So maklik soos dit. En as jy ook kyk hier op die gauge, maak het seker hy maak hom tot 200 vol. Nie meer is dit nie. En moet hom nie onder 100 skiet nie asseblief. Anders dan gaan jy sy main valve seer maak. So kyk, laat ons hom stadig maar oop maak. Dan gaan jy sien, maak hy hom tot 200. Haas hy, stop. En dan kan ons hom nie bleed. Haas hy. En nou kan ons hom gauw inskiet op 50 meter. Ons gaan die H&N Barracudas gebruik, 18.13 grein, gaan ons nou gauw instel. So, sê jy nou sê. Nice ding wat ek ook gesien het van hierdie geweer, as jy hom nou so laai en so skiet. As jy hom gelaai het en jy wil nie meer skiet nie, haal jy hom magazijn uit, hou hom vas, trek jy sneller, laat gaan hom vorentoe en dit is deactivating die airgun. So kyk al, dan gaan hy nie weer skiet nie. So wat een nice feature. Hy sit lekker in die skouer as jy so deur kyk. Maak het seker jy kry die regte scope height, soos hulle sal noem. Jy kry 'n Picatinny rail hierbo en as jy kyk na die afrondings hoe hulle gemaak het op hierdie geweer is fantasties. Hulle het 'n redelike goeie job gedoen. Hy kom met 'n safety burst, so as jy hom oor 200 bar gevul het, sal hy hom daar laat plaas, so dit is soos 'n safety burst, dis wat hulle hom eintlik noem. Sodat jy nie seer kan kry nie of die ganse seels die seer kry nie. So dit is 'n nice ding van hierdie. Maar soos ek kan sê, as jy nou kyk, die duwe sit nou rond, as jy hom nou dra, is hy ook lekker kort, sien jy, hy raak hier die grond nie, en jy kry die verpeste Indian miners daar by die huis, so vinnig as moontlik. Al wat jy kan doen is, jy weet, jy hoef nie eens te kyk, waar is die lever nie, jy kan hom eintlik voel hieronder, so is basis, hy is daar in die boom, so jy kan hom net so kap, vorentoe, op hom, vat hom uit, daar is hy, dis al wat daar is, met hierdie fantastiese klein geweerkie, by Cozy, gemaakt deur Kraal. Ons gaan 5 skote skiet op 50 meter. Sien julle nou. Okay, ons is op die 50 meter baan. Ons het hierdie Cozy K300. Hy is nie regulated nie. As jy sien die spoed wat hy nou skiet is 823 voet per sekond. Jy kan hom hoor maak. Ons doen nou net die review basis hoe hy uit die boks uitkom en dit is sy spoed met die 18 grein patrone. Julle ouens moet kyk, sien die wind hoe waai dit hier. So. Twenty
Okay, daar is 5 shots daaronder. Soos julle kan sien, die wind waai baie erg vandag. En die groepering vir 50 meter vir 'n boelpap is vrek goed. Ek moet ook sê, hierdie is eintlik 'n boelpap. As jy nou gaan walk and stalk om duiwe in dit te skiet, jy weet, dit gaan baie makkelijk wees, hy is baie kort, of so 'n bietjie uit die kar uit te skiet, jy weet, as jy 'n bietjie duiwe in so aan langs die plaaspaaie wil gaan skiet. Maar ja, kom ons hou praat, kom ons gaan kyk hoe lyk dit daaronder. Ons gaan hom nou net veilig maak. En, kom ons gaan. Hier is ons nou op 50 meter. Ons het 5 shots hier gehad, daar is 2 in die selle ene. En dan obviously daai met die wind wat so gewaai het, het hom bietjie groter gemaak. So hierdie is wel onder 'n duim size wat ons gehad het. Jy kan dit baie beter maak op 50 meter, maar kom ons sê, as jy nou duiwe in dit skiet, hy is verskriklik baie tight grouping, so jy kan die duiwe maklik uithaal. En dan ook, jy kan dink, jy kan jou spoed ook verander. Jou spoed kan jy about so 918 voet per sekond maak, en jy kan hierdie dalk kleiner maak. Maar ja, soos ons sê, in die wind het ons glad nie sleg gedoen nie. Ons is redelik impressed met hierdie koesie wat ons nou mee geskiet het. So, hierdie is baie nice. Jy kan, as jy wil, daai geweer, soos ek sê, opstel met sy voet per sekond, en dan moet jy ook dink, jy gaan jou shot count 'n bietjie verminder. So op die oomblik nou moet 821 voet per sekond wat ons nou skiet, daar omtrent, kry jy about oor die 50 shots. As jy hom nou obviously opstel na 900 en something voet per sekond, en dan jy kry al jou accuracy daar, dan kan jy dan vir jouself sê, alright, jy gaan dan about so 40 shots kry, want obviously hy gebruik meer lig, maar dan is up to you, kom check hom uit, hy is baie lekker, hy is lig, hy is klein, jy kan rondloop met hom, soos ons sê, dit is die perfect walk and stalk liggeweer vir jou, en moet 'n goeie prys wat hy inkom. Sien jou in die volgende video, hoop jy het hierdie ene geniet, en ons sien jou weer.